Ek wil vir jou 'n vraag vra. Daar waar jy jouself bevind vandag, voel jy onseker? Want jy sien ons almal gaan deur tydperke van lang onsekerhede in ons lewens. Die onbeantwoorde gebede, die verlore kind wat nog nie tuis is nie, die gesondheidskrisis, die werk wat sonder vooruitsig is, die gebroke verhouding wat nog nie herstel is nie, die huwelikskrisis, die besigheid wat finansieel sukkel. En dan maal 'n klomp vrae deur ons kop en ons sit op 'n plek van hopeloosheid wat soveel dinge verkeerd gaan in ons lewens. Maar dan kom Hebreërs 13 vers 6 en dan sê hy, daarom kan ons moed skep en antwoord. Die Here is my hulp, daarom sal ek nie bang wees nie. Wat kan 'n blote mens my aandoen? Die Here is my hulp. Hy is altyd daar om my te help. Maar niemand van ons hou van onsekerheid en wil graag en ons wil graag in beheer wees van ons omstandighede. Maar wanneer ons nie in beheer is nie, wanneer dinge uit mekaar uitval en ons nie antwoorde het nie, wanneer ons nie die toekoms kan sien nie, wanneer ons nie ons pad kan bepaal nie, is dit maklik om moedeloos te word. En die vraag is, kan ek God vertrou, juist wanneer ek hom nie hoor nie, wanneer ek hom nie raak sien nie, wanneer ek dinge nie verstaan nie, wanneer my omstandighede van so aard is, dat dit nie sin maak nie, dat daar nie hoop is nie, kan ek nog steeds God vertrou? Die geheim is juist om hom in sulke tye te vertrou. Hoor wat sê die Bybel in Jesaja 26 vers 3. U Here, gee vrede en voorspoed vir die wat op u vertrou en volhard in die geloof. Mag ons in tye van krisis, in tye van onsekerheid, God vertrou. God bless.